Hooglied 5. Ek het na my tuin toe gekom, my sister, liewe bruid. Ek het my mirre, my geurige kruie, kom pluk. Ek het my heuning kom eet, my wyn en melk kom drink. Eet, vriende, drink, word dronk van die liefde, minnaar. Een nag het ek gelê en slaap en wakker geword, toe my liefling klop aan die deur. Hy het gesê, maak vir my oop, my liefling, my duif, my skat. My kop is nat van die dou, my hare is nat van die dag se klammigheid. Ek sê toe, ek het dan al klaar uitgetrek, moet ek nou weer aantrek. Ek het my voete al klaar gewas, hoekom moet ek hulle nou weer vuil laat word? My liefling, probeer toe om die deur oop te maak. Van opgewondenheid het my hart gebons. Ek het opgestaan om oop te maak vir my liefling. My hande was nat van parfum. En terwyl ek die deur oopsluit, het mirre gedrup van my vingers af. Ek het oopgemaak vir my liefste, maar hy het alreeds omgedraai en weggeloop. My hart wou gaan staan toe hy gepraat het. Ek het na hom gaan soek, maar ek kon hom nie kry nie. Ek het na hom geroep, maar hy het nie geantwoord nie. Die wagte wat deur die stad gaan, het my gekry. Hulle het my geslaan, my seer gemaak. Die wagte op die mure het my Charlie geskeer. Vroue van Jerusalem, wat sal julle vir my minnaar sê wanneer julle hom teekom? Sê vir hom dat die liefde my verteer. Wat is dan anders aan jou beminde, o mooiste vrou? Wat is dan anders aan jou beminde dat jy ons so smeek? My liefling is pragtig. Hy staan uit bo duisende ander. Sy voorkop is so skitterende goud. Hy het golwende hare, so swart soos die van 'n kraai. Sy oë is soos die van duiwe, wat by die waterstrome bly, gewas in melk en soos juwele geset. Sy wange is soos beddings, vol geurende kruie. Sy lippe is soos lelies, wat drup van mirre. Sy hande is soos stukke goud met edelstene, daarin gemonteer. Sy lyf is soos 'n stuk ivoor, ingelê met safiere. Sy bobene is soos marmerpilare wat op goue voetstukke staan. Dit lyk soos sederstompe, spesiaal gekap in die Libanon. Sy mond smaak soet. Hy is begeerlik in alles. So is my liefling, my vriend, vroue van Jerusalem. Hooglied 6. Nou waarheen sou jou liefling gegaan het, mooiste van al die vroue? Waarheen het jou minner gegaan? Ons sal jou jaap om na hom te soek. My liefste is af na sy tuin toe. Hy is na die kruie beddings om sy skape in die tuine te laat wei en om lelies te pluk. Ek behoort aan my liefste en hy is net myne. Hy laat sy skape tussen die lelies wei. My minnaar, jy is so mooi soos Tirsa, net so pragtig soos Jerusalem. Jy is so indrukwekkend, soos 'n afdeling soldate wat die vaandel dra. Moenie in my oë kyk nie, want dit oorweldig my. Jou hare is soos 'n trop bokke wat afkom teen die Gilead berge. Jou tande is so wit soos skape wat nou net gewas is. Elkeen het tweelinge en nie een is alleen nie. Jou wange agter jou sluier is soos skuwe granate. Ek kan 60 koninginne, 80 buivroue, as onteelbare jongvroue tot my beskikking hee. Maar ek kies nog steeds net my duif, want my volmaakte is uniek. Sy is haar ma se enigste dogter, die appel van haar oog. As die jong meisies haar sien, bewonder hulle haar. Sy as koninginne en buivroue besing haar lof. Hulle vra, wie is dit wat uitkom soos die vroeë oggendlig, wat helder skyn soos die maan, skitter soos die son, indrukwekkend is soos soldate wat die vaandels dra. Ek het afgegaan na die neuteboord om te gaan kyk na die nuwe lewe van die lente. Ek het gaan kyk hoe die wingerde bot, hoe die granaatbome bloei. Voor ek my kon kry, is ek by hom waar hy die belangrikste van al my volksgenote in sy stryd waar hy. Kom terug na ons, meisie van Sulam. Kom terug dat ons weer na jou kan kyk.
Wat wil julle sien aan die Sulamitiese meisie waar sy dans is in die twee rye? Hooglied 7. Dogter van 'n prins, hoe pragtig is jou voete in jou sandale. Die rondings van jou heupe is soos juwele wat 'n kunstenaar met sy hande gemaak het. Jou naaltjie is soos 'n ronde houer waarin wyn nooit ontbreek nie. Jou maag is soos 'n hoopie koring wat omring is met lelies. Jou twee borste is soos tweeling takboklammers. Jou nek soos sierlik soos 'n toring van ivoor. Jou oë is soos die poele by Gesbon. By die ingang na Bad Rabim. Jou neus is soos die toring van die Libanon wat uitkyk na Damascus toe. Jou kop is soos die Karmelberg, so statig op jou lyf. Die hare op jou kop is soos koninklike purper. Jou haarlokke betower 'n koning. Hoe mooi is jy? Hoe bekoorlik is jy, my liefste? Hoe opleser is jy? Jou lenige lyf is soos 'n palmboom. Jou bors is soos druiwetrosse. Ek het vir myself gesê, teen hierdie palmboom wil ek uitklim en sy dadeltrosse gryp. Laat die twee borste vir my wees soos druiwetrosse. Laat jou asem vir my ruik soos die van appels. Jou mond soos goeie wyn wat tussen lippe en tande glad na binne vloei. Ek behoor net aan my liefling. Hy smag na my. Kom, my liefste, kom ons gaan uit na die veld. Kom ons gaan slaap tussen die lelies. Môreoggend vroeg gaan ons na die wingerde toe om te kyk of dit al bot, of die botsels al oop is en of die granaatbome al bloei. Daar gee ek jou my liefde. Liefdesappels, versprei hulle geur en by ons deur is daar vrugte, vars en ryp. My liefling, ek het hulle net vir jou gebere. Hooglied 8. Was jy nou maar net my broer? Het jy ook maar aan my ma gedrink, dan kon ek sonder skaamte jou soen as ek jou buite teekom. Ek kon jou dan bring na my ma se huis, sy wat my kon leer hoe om lief te hê. Ek sou jou laat drink van my kruie wyn, van my soet granaatwyn. Sy linkerarm is onder my kop, met sy regterarm omhaal sy my. Beloof my vroue van Jerusalem, dat julle nie die liefde sal aanblaas voordat die tyd daarvoor ryp is nie. Wie kom daar uit die woestyn terwyl sy leun op haar beminde? Onder die appelboom het ek jou opgewek, daar waar jou ma jou in die wêreld gebring het, waar sy met pyn aan jou geboorte gegee het. Hou my vas teen jou soos die seelring op jou bors, soos die seelring aan jou vinger. Liefde is so sterk soos die dood, liefdesdrif so magtig soos die doderyk. Dit brand soos 'n vuurvlam wat alles verteer. 'N Stroom water kan die liefde nie blus nie. Riviere kan dit nie wegspoel nie. Selfs al wil iemand liefde koop met alles wat hy besit, sal hy net uitgelag word. Ons sussie is nog baie jonk. Borste het sy nog nie. Wat gaan ons doen die dag as iemand vra om met haar te trou? As sy 'n muur was, het ons 'n silwertoring rondom haar gebou. As hy 'n deur was, het ons haar afgehok met sederplanke. Ek is 'n muur, my borste is al soos torings, my beminde is tevrede met my. Salomo besit 'n wingerd in Baal Hamon. Hy huur dit uit aan mense wat die wingerd bewerk. Daarvoor betaal hulle om elkeen 11,000 gram silwer. Maar ek werk alleen in my wingerd. Salomo, hou maar die 11,000 gram silwer vir jouself en gee 2,200 gram silwer vir die mense wat in die wingerd werk. Jy wat in die tuine woon, jou vriende, luister na jou stem. Laat my ook jou stem hoor. Maak gou, my liefling, kom na my toe so vinnig soos 'n ribbok, soos 'n jong takbok in die kruie berge.